Elzaan Dibazon, your first try of the season in your first match, winning 12-7 against Wanderers Bokkies. How did that feel? We knew it's going to be tough, but we came out and we showed them that we can do it. Het is bietjie moeilik geweest en is die eerste game na lang tyd. So ons het nog hier en daar om reg te maak. Al het ons gewen, is daar nog goed wat ons moet doen om beter te doen. Okay, so dit het omtrent heeltyd gereën in die tyd wat julle gespeel het. Hoe was dit? It was an obstacle. Dit was bietjie moeilik vir ons, maar ons het deur die reën gegaan. Ons het gesê niks gaan vir ons vandag stop nie. Al kom reën dit hoe sterk, ons gaan ons rugby klaar speel en doen wat ons moet kom doen. Okay, so hoe voel jy oor die off-season wat julle gehad het en die span wat julle hierdie seisoen mee begin? Ons laaste game was nog die JSD 15s geweest. Hier en daar beserings gehad, 'n paar van ons sit nog steeds met ons beserings nie, kon net nie gekyk het deur die off-season nie. En om weer te begin van die begin af is bietjie baie moeilik, maar ons hou moed en ons gaan aan. As hy sterkte vir julle in die toernooi. Baie dankie.